Welkom by die Klipkouers Potgooi, episode nommer 11. Klipkouers, waar ons help om jou besigheidsdrome 'n realiteit te maak. Elke week gesels ons met 'n paar plaaslike en internasionale Afrikaner entrepreneurs en vra hulle dieselfde 10 vrae, ten einde die beste praktiese en beproefde besigheidsraad met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Passon. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat julle die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer. Dankie. Die Klipkouer met week vandag gesels is Tanya Vermeulen, eienaar van Mousetrap Cheese, gebaseer is in Kaapstad. Wat vir my vooral uitgestaan met my gesprek met Tanya is hoe sy van uit van koöperatiewe dier aan die diepkant ingespring het en 'n bestaande besigheid gekoop het en toe ook die besigheid op sy kop gedraai het en verbeter het. Ek sien baie uit om meer van die Klipkouer en haar manier van dink en doen te hoor. Tanya, welkom. Baie dankie. Hoi Tanya, dankie vir jou tyd. Vertel ons 'n bietjie meer oor jouself. So die afgelope 15 jaar in die Kaap het getrek van die Vrystaat af. En ja, ek glo nie ons gaan sommer op 'n ander plek gaan bly nie. Baie gelukkig hier. Ek het op koffsies geswat, ek het Bekom geswat en toe was ek in die bevoorregte posisie om amper 2 jaar in Welkom te gaan werk by Boland Bank. Dit was fantastiese 2 jaar. En toe ek terug Bloem toe, ek het daar by Grey Security toe gewerk, ek het by hulle as boekhouer begin. En ek sê altyd ek is baie dankbaar vir dit, want dit is ook in die Kaap beland het. Ek het toe Kaap toe getrek in 2000, het ek deur Grey Security Kaap toe gekom, ek was toe hulle admin bestuurder in die Kaap self, vir ek dink nog so jaar en 'n half. Maar toe wat gebeur het is, hulle het toe Oracle Financials geïmplementeer en ek het nogal redelik daarop gefokus of ja, ek moes nogal, ek was 'n key user daarop, so ek het redelik opleiding en so en daarop gehad, so ek het bietjie half gespesialiseerd geraak daarin en toe het ek Ou Mutual toe geskuif, want hulle het dit geïmplementeer, so dit was maar bietjie op daai wat ek gepiggyback het, by Ou Mutual geland en ja, by Ou Mutual was ek hopeloos te lank, seker. Ja, met dink, was het aan en af vir 12 jaar. Wow. Ja, Leo sê altyd, is die matrix. As jy eerst al in is, kom jy nie daar uit nie. Ja, en dit is nogal waar. Ach, ek dink vir sekere mense werk dit, maar ja, sjo, die koöperatiewe lewe is maar taf. Al die politiek en dit het my regtig op die ou end baie gevang. Maar, dit was baie interessant, ek het op die ou end by Ou Mutual, het ek in die forensiese afdeling geland. Ek sê altyd, dit was die beste 9 maande ooit by Ou Mutual, was die laaste 9 maande. Ag en toe, op die ouend die dinge, maar nou net nie daar lekker uitgewerk nie, soos wat ek gehoop het nie. En ja, dit is maar eintlik hoe ek op die ouend gedwing is om my eie ding te doen. Ek sê altyd, ek is nie iemand wat sommer out of the box goed doen nie. Ek hou daarvan my goeikies is mooi georganiseerd en mooi in boksies, maar ja, dinge het toen maar daar veroorsaak dat ek gedwing is om ander planne te maak. En dis toe wat ons op die besigheid af, weet maar, die besigheid ding gedoen het. Sê vir my, wat is die rede dat jy jou type besigheid begin het en in die industrie aangepak het? Ek dink ek is op 'n manier, ek kan nou nie sê ek sta in geboelie nie, maar ek dink dinge het gebeur dat het eindelijk, kan ook nie sê per toeval nie, ek is basis uit die formele sektor uitgedwing, en ek is nie iemand wat sommer out of the box gaan nie, so ek is altyd baie, baie mooi in my boksies, doen ek goed, maar ja, toe het dinge bietjie skeef geloop, waar ek was, en toe het my man, toe het Leo my, maar half, op 'n mooie manier, half bekend gestel aan besigheidsopsies. Ons het eindelijk het ons deur business brokers gewerk.
Ek sê altyd, ek dink die arme ou het nie veel gehad om mee te werk nie, want ek het baie mooi vir hom vertel wat ek nie gaan doen nie. En die lys van goed wat ek nie gaan doen nie was redelik lank. En toe het ek vir hom gesê, goed, en nou kan jy maar met goedjies, met opties kom, wat ek dalk in sal belangstel. So hulle het ons bekendgestel aan sy twee, of voorstelle gegeef vir sy twee andere besighede, wat nie heeltemal lekker gewerk het nie. Ja, en toe die mousetrap, daar was, ek kan onthou, daar was 'n e-mail wat gesê, daar is 'n nieuw listing, en dit was die kaasverspreiding, en ek het nog gedink wel, ja, whatever. En toe het Leo begin reply op, en toe gesê, ja nie, dit klink interessant, en so aan, en ek het nog gedink, flip is jy mal. So, ja, en toe het ons gaan kyk daarna, en alles het maar net in plek geval, en ja, en toe, ek sê altyd, ek dink, dit is al goed dat dit so al vinnig gebeure, dat ek nie regtig te veel kans gehad het om te veel daaroor te dink nie. En toe ek my weer kon kry, het ons het gekoop en toe is ek daarin. So, ja, ek dink dis hoekom ek sê ek sal in geboelie. So, ek dink dit was my samenloop van omstandighede en so. Dis nie dat ek spesifiek gekies het om kaas te doen nie. Dit is maar iets wat, een geleentheid wat daar was en ons het dit besluit goed, dit lyk goed. Maar dit klink ook vir my wat belangrik is wat jy gesê het, dat jy dit duidelik gemaak het wat jy nie soek nie. So, daar was toch een mate van wat jy... Jy weet, of wil ek sê dat jy duidelik geweet het wat gaan vir jou werk en wat nie gaan vir jou werk in die type besigheid wat dan gelei het tot hierdie kortlys in 'n mate. Ja, ag ek het 'n groot ding is maar ons kinders is nog relatief klein. Ek bedoel op daai stadium was hulle 5 en 3. So ek het ook weet ek het my wat ek nie gedoen het nie of wat ek gesê het ek nie doen nie was maar dit maar baie te doen gehad met tye wat jy werk en weet die area. Ja, so ek, dit is maar basis baie daarop wat ek het gefokus het, dink ek, op daai stadium. Maar ja, ek dink dit was eintlik nogal dit was maar die punt waar ek kon begin om te sê wat ek nie gaan doen nie. En dan natuurlik ook, jy weet, jou familie wat vir jou belangrik is, so weer eens, ek dink wat 'n baie belangrike punt wat jy daar maak is, dat mens jou waardes of jou values moet kan definieer of weet wat het is, nee, want anders op die van die dag pak jy ding aan, wat daarmee gaan bots, en dan is dit nie so, sukses is dan nie so lekker, as wat jy gedink het, dit is nie. Ja, nee, dit is baie waar. Alhoewel ek seker nog nooit in my lewe so hard gewerk, soos nou nie, maar ja. Wel, so sê mys die... Dalk is dit ook goed, om dit nie vooraf te weet, regtig nie. Nee, kyk, een ding is verseker, nee, ek dink, die paar manne wat mens gesels, en ja, ek kan getuig, dat, daar is nie een groter slaver, drywer as jouself nie, en, daar is 'n prys wat moet betaal word. Dinge is nie sommer maar net, dit gebeur nie vanself nie. Ja, nee, dit is maar toch daarin is ook die groot uitdaging in die pret. Hoe gaan jy te werk om nuwe kliënte te verwerf? Ek het 'n sales manager aangestel. Ek was redelik gelukkig, hy het van 'n ander maatskappy afgekom, wat ook kaas versprei het. Die maatskappy het ondergegaan, en hy het basies werk geskort, so hy het my genader uit die bloute uit. En ek dink ek was op daai stadium wat ek besef het, ek gaan iets moet doen met sales, want ek is nie sales person nie, marketing is ek nie so goed mee nie. So ja, so ek het hom aangestel, Maartman rond, en omdat hy die bedrijf ken, wat hy toe maar gedoen het, is hy het my klomp hotelle bygekryp hierdie stadium, en hy het maar in die winter aan die goed gewerk, omdat dit die afseisoen is. So ons hoopte aan somerse kant toe, dat die nuwe kliënte wat hy gekry het, dat dit nou, weet, sal optel met die seisoen. Ach, en dan wat ons doen is, jy follow my leads. Die lekker ding is, omdat dit restaurant is en ons nogal baie hou van uiteet. So, ach, maar ek sê altyd, ek wil nie, weet, as ek gaan uiteet, sit ek nie daar wonder, ek wonder of die ou wil kaas koop he. Maar wat ek sal doen is, mens kyk ons na die spyskaartse, dan sal ek vir hom sê, maar ek dink, hy moet laat hierna toe gaan, of moet kyk wat ons daar kan doen en so aan. En dan is dit net, by chance, wat die mens net, soos daar het vrydag, ingestap, het my gebel, het my gesê, hy kort, bak bocconcini, verkoop ons dit. So ek vir hom, ja, toe sê ek my, maar goed, hy kom het nou al. En toe hy daar aankom, toe sê die nieuwe eienaar van Sevruga, een van die groot restaurant in die waterfront. En ek vraag daarvoor, en al sê van nie, maar het was ek een goeie dienst, ek ben soblief die sales manager om te stuur. So dis, ach, baie keer is dit nou maar by chance, wat daar iets goeds gebeur, maar ek dink, dit is maar basis weer, jou dienst moet goed wees, en dan sal jy ook die goed optel. Maar by die stadium is dit nou maar my sales manager se werk, om te kyk dat ons nieuwe kliënte kan kry. Want dit is maar een moeilike ding as, weet ek sê altyd, dis nie asof 'n ou eweskielik uit die bloute uit een nuwe persoon soek wat kaas versprei nie. Hy kry klaar sy kaas by iemand, so jy moet hom half oortuig dat hy moet skuif. Maar ja, in kort het ons maar
het ek iemand aangestel om dit vir die oomblik vir my te doen. Dink jy die social media marketing, die Twitters, die Facebooks van die wêreld, dink jy daar's 'n rol te speel? Kan julle sien hoe julle dit sal gebruik in die toekoms? Ek dink daar is, ek is glad nie, ons het 'n Facebook blad, maar daar gebeur op hierdie stadium absoluut niks daarop nie. So ek dink in die toekoms sal ek definitief daarna moet kyk. Op hierdie stadium is ek nog nie daar nie, want ek weet nie lekker hoe mense dit moet doen nie. Jy weet, ek sal juist vir die sales manager maar moet sê, hy sal maar op Twitter weet en connect met die chefs en daai mense, want ek het agtergekom, dit is maar hoe jy die band bou. Jy weet, dit gaan maar oor 'n relationship. So weet, hy moet inpap by die hotel elke week of elke tweede week, hoe gaan dit, het jy nog iets anders nodig, en so aan. So dit gaan maar baie oor verhoudinge wat jy opbou, en dan daardeur verwysings. As hy gelukkig is met jou, wat ek al, die, ek nog agterkom met chefs, gesels nogal met mekaar, weet as jy daar links kry. So ja, so ek dink daar sal wees, ek moet nog net uitvind hoe dit werk en hoe 'n mens te werk moet gaan vir dit. Ja, ek dink is baie belangrike punt. Dit het ek al gesien ook selfs hier in Londen en veral die hotel en restaurant industrie. Soos jy sê, die manne gesels met mekaar. Dit is 'n klein groot wêreld daai en ek dink wat belangrik is veral waar jy 'n goeie verhouding met 'n chef of 'n kliënt het is om te vra, né? Nee, soms is nie niks persoonliks nie, maar hulle het nie jou noodwendig eerste op hulle lys as hulle nou jy weet, of dink aan kaas die hele tyd nie, so daar is daai geleentheid om hulle net proaktief te prompt, wil ek sê, om te sê, hey, hoe lyk dit, en gewoonlik is hulle baie behulpsaam, so. Nou sê vir my, jy het nou op hierdie avontuur, hierdie hele nuwe ding, gegaan van koöperatief af na nie net 'n besigheid wat jy moes bestuur en op jou eie bestuur nie, maar ook in die kaas besigheid, so. Wat is die grootste besigheidsfout wat jy tot dusver gemaak het en moenie skaam wees nie. Vertel ons, wees so spesifiek moontlik. Ek dink die een ding is cash flow. Magic ja, een van ons vriende sê altyd jy sit 12 jaar op skool en 12 jaar in sonnaarskool en nooit ooit het iemand die woord cash flow vir jou genoem nie. Ja, so dit was nogal 'n wrede eye opener geweest. Omdat dit 'n bestaande besigheid is wat ek oorgeneem het, was daar 'n paar, assumptions, jy sê goed wat jy nie besef het nie, soos omdat ons die verskaffers en kliënte oorgeneem het, was dit so half of jy maar aangeneem het dat jou verskaffers, dat jy met die terme sal oorkom wat die vorige besigheid was, en omdat dit 'n ander maatskappy is, wat ons ons het die naam oorgekoop, so wat toe gebeur is ons moes omtrent al die verskaffers het my teruggesit op COD. En die kliënte wat ek oorgeneem het, kon nie vir die wat daar op rekening was gesê, o nee, ek gaan jou nou terugsit op kontant nie. So ja, dit was nogal 'n wrede ontnugtering. Ek het moes 'n paar maal vir Leo bel en sê, ek het daar gaan nou nog geld uit die verband uit, want ek moet verskaffers betaal. So ja, dit was nogal wild. Ons het daarom daardeur gekom, dit het tyd gevat. Ag, en ek dink daar's daagliks nog foute wat ek maak. Ek bedoel, dis nou nog nie so 'n jaar en 'n half. So ek leer nog elke dag. Maar die een ding wat ek besef het, wat ek maar net ook met moeilik, weet, met 'n paar insidente besef het, is, wees maar net eerlik vir saam met kliënte. Want as jy nie, weet, as jy hier begin ietsie, ja, gou 'n wit lintjie of net ietsie wat nou nie heeltemal lekker is nie, en dan op die ou en dan backfire het. So, ek dink dit is ook maar 'n paar lesse wat ek daar geleer het. Is maar net om blaatant net eerlik te wees met die ou. As jy nie iets kan doen nie, sê dit nou maar net. Probeer obviously, maar as jy nie kan doen nie, sê maar net sorry, wel, gaan nie werk nie. As wat jy nou begin mooi storieetjies spin en op die ou end backfire dit alles. Dis baie goeie advies. Dit laat my dink aan wel, as twee goed wat my actually laat dan dink. Die eerste een is die daar's die gesegde van turnover is vanity, GP is sanity en dan cash is king. Dis die een ding, en dan die tweede ding is dat my dink aan die Chinese jare terug wat met die oogware betrokke was en baie met die invoer uit China uit, en een van die grootste probleme, en ek sover ek kan onthou, dink ek die Japaneese het ook hierdie probleem, is hulle kan nie nee sê nie. En in die proses lieg hulle. So hulle sê, so presies wat jy nou sê, jy weet, jy sê vir 'n kliënt, is so belangrik om te sê, jy kan dit nie doen, en is beter om eerlik te wees, maar in die proses sê hulle nie, hulle kan die produk lewer, of daai
wat op jou vereist is, en dan in die proces veroorsaak het baie groot probleme, baie groot konflik. Ja, so nie, ek kan nie genoeg saamstem dat, weer eens, en het is vir my interessant, is amper al kom nou een thema hier deur, met die paar minute wat ons gesels van waardes, nee, dis weer een value, ja. Dis hoe jy besigheid moet aanpak, sê mm-hmm. goed wat jy moet doen, nie lieg vir jou kliënte, les nommer 1, want dit gaan jou byt, eventueel. Ja. En ek moet sê, daar is hulle paar kliënte, wat een paar maals my gesê, dankie, dat ek, weet dat ons eerlijk was oor iets. So ja, so dis nogal naas om het te hoor, dat hulle al kon ek hulle nie help, en ek tenminste gesê, wel sorry, dit gaan nie werk nie, as wat jy iets probeer doen en beloof, en dan werk het nie. Hoor jy, vertel een bykie vir die klipkouwers wat buiten, wat is jou grootste swakheid? Ek denk, dit is een van die goed wat jy gesê het, is ek sukkel om nee te sê. Weet, ek sal recht, en ek weet nie of dit altyd is swak, dit is daar seker een komponent van goed daaraan ook, maar baie keer saver ek daaronder, dus omdat ek nie kan nie sê nie, weet so, ek sal nou rechtig achter oor buig, en partijmal na die tyd, dan besef ek maar, ek weet die kliënt het nou actually hier, weet, was, dit was aan sy kant totale, ach ek weet nie, swak beplanning of wat ook al, en dan skuif dit nou op jou af, dit is een, ach en die ander ding is, ek wil partijmal bykie emotioneel betrokken by goed, vir alles het by personeel kom, ek het dit nogal nou ook, ja, personeel issues is nogal een ander ding, wat ek nou, afgelopen ruk gedoen het is, ek het een HR consultant aangestel, wat goed is, want daar is een paar goed wat ek ook anders zou doen. Ja, want die mense is geneig om mense altyd te wil help, of, ja, en ek my mense nogal een bykie misbruik daarvan maak. So, ek is nie iemand wat noodwendig hou van konflik nie. Ek sukkel een bykie met die konflik hantering ding, so ek sluit eerder vir my, wat ek ook besef het glad nie goed is nie. Maar ja, daarom moet die mens met ander mense hê wat jou help. Ag nee, eintlik is ek 'n redelike control freak, so ek is geneig om goed self te wil doen, omdat ek weet dit gaan reg wees. En die besigheid het redelik gegroei in die afgelope jaar, en ek het net op 'n stadium besef, okay nee, maar jy kan nou nie regtig nie alles self doen nie, daar is ander mense, en hulle moet net maar 'n bietjie verantwoordelikheid vat vir die dinge ook, so daarmee struggle ek ook nog lekker elke dag, is om goed af te gee. Maar ja, ons werk daaraan. Om terug te kom na die HR consultant toe, so om net iemand in te bring wat 'n bietjie objektief van buite af na die dinge kyk, neem ek aan. Ek het 'n spesifieke probleem met een van die personeellede gehad, en ek het, 2 maal van tevore was daar incidente, en omdat die mens net ook nie die kennis het van hoe jy dit, weet, iets moet doen nie, het ek na die tyd, toe ek nou met mense gesels het, besef, maar ek het nou eintlik, weet, 'n paar klein goed wat jy gedoen het, of nie gedoen het nie, wat jy verhoed het om eintlik die hele proses al verder te hê, as, weet, het jy gemis. Want die ander ding is, ek dink, mens, jy probeer kostes bespaar, om goed eerder self te doen, en van die goed is het nou, weet, is het fijn om het self te doen, maar op sekere punte waar jy nie die kennis het nie, op die ouend mors jy maar eintlik net baie meer van die eie tyd en frustrasie om goed self te probeer doen, waar daar mense is daar buite wat dit dalk maar beter is om het vir hulle te gee, om het namens jou te doen. Ja, dis baie goeie advies. Ek dink, wat my dink aan 'n gesegde veranhaling van Jack Welch, die afgetrede CEO van General Electric, hy het altyd gesê, your back office is someone else's front office. Ek kan nie genoeg saamstem dat, jy weet, in daar opsig kry jy bykie, gooi jou outsourcing, nee, jy kry net 'n bykie anders, wat dit is, specialiseer daarin, maak jou lewe 'n bykie makliker, hoef jy daar oor te dink nie, want dis hulle brood en botter, en yeah. Dit gee jou meer tyd om te fokus op dit wat jy die beste doen, mm-hmm. en dit wat die belangrikste is in die besigheid. Wat is een gewoonte wat jy wens jy het, Tanya? Ek kan nog 'n bykie procrastinate op goed. So, om net goed af te handel dadelik. Weet om nie die goed waarvan ek nie hou nie, sal ek self op die sideline skuif, tot ek op 'n dag besef, ek weet wat, doen het nou net en kry klaar, en dan nadat jy het gedoen het, besef jy, weet jy, as jy net van die begin af gedoen het, dan was dit klaar, dan sit nie daar goed wat hier in jou achterkop sit, wat jy besef jy moet doen, en ja, wat die irriterende goed wat op die to-do-lys bly, wat jy net nie doen nie, want jy sien dit daarvoor hê. So, ja, ek dink om net, just do it.
Dink ek kan nog 'n party mal baie frustrasies. Van jouself wegvat maar ook van ander mense. Ons baie keer ander mense wat die goed ook nodig het en dan sê ja nee, jy gaan daarby kom en alles en dan ja. Dan vat dit 'n bietjie baie langer as wat dit moes. Maar ek dink dit is al die Kaapenaars se probleem, Tanya. Ja. Is dit nie? Ok, so dan maak ek maar dat, dan het ek nogal redelijk vinnig ingepas. So ek sê, jylle al die Kaapenaars, die enige gewoonte wat jylle wens jylle het, is jylle kan net vannig herwerk. Ja, ok, dan ok, ek het nooit so lang gedink hier, so kan die Kaap blameer. So jy sê maar, jy adapt net baie makkelijk, dis een van jou sterkpunte. Die van my sterkpunte, ok. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig, so dat jylle die Klipkouer program makkelijk in die hande kan kry. Kan jylle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwaai waardeer. Dankie. Wat 'n sagte ware of 'n applikasie kan jy nie sonder klaarkom? Want op hierdie saam is dit definitief pastel. Ons hele rekenkundige stelsel hardloop daarop. Voorraad, alles is op pastel. Ek het 'n ruk terug, het ek op een of ander, ek weet nou nog nie hoe nie, op skiere manier het ons 'n virus gekry. En gelukkig was die hele pastel nie geaffekteer nie, maar groot deel was. En ek het so ook een van die goeikies wat die mense elke dag doen in jou backups, het ek toen nou besef op daai dag dat ek dit nou nogal lang terug gedoen het, laas gedoen het. En ek het daar gesit en ek het nou al gedink, hoe gaan ek nou die afgelope 2 weke so goed met oor doen, totdat ek die vorige backup kan, weet, reinstall. Ja. Maar ja nie, so, ek was so 3 dae met 'n halwe pastel, moes ek aangaan, oh, en dit was, ek dink dit is die sulke tye wat jy net besef, o nee, goeie genade, jy het dit nogal nodig. So op hierdie stadium definitief pastel. En hoe het jy op pastel besluit? Ek wil, hoe het gekom dat jylle, sê dit is nou die beste pakket, is dit industrie spesifiek of is dit iets wat jy meer familiaar was vooraf? Nee, om eerlijk te wees, dit is die sagte ware waarop die maatskappy gehardloop het, toe ons het oorgekoop het. So ek het net aangegaan daarmee. So ek het nie regtig navorsing gedoen daarop nie, weet dit was iets, ek dink dis een ding van die besigheid en is een ding wat ons nogal baie aangetrek het, is dat die prosesse en die besigheidsprosesse wat gehardloop het, het gewerk. So ek het dit net oorgeneem, want ek gevoel wel dit werk, alles hulle het al vir 8 jaar of wat ek al weet, al opgehardloop, so don't reinvent. Ek bedoel, by vorige maatskappye, ons het, ek het nogal lang, het ons op Oracle Financials gehardloop. Maar ek het ook besef, dit is te groot. Jy weet, die besigheid is nie so groot nie, pastel is meer as voldoende vir wat ons moet doen, so ja, nee, wat ek moet, ja, so daar was, dit was maar al vir no-brainer, neem het net oor en dit werk. Weereens, daar was belangriker areas op te focus om die besigheid te laat groei en ja. Hierdie deel was goed genoeg. Mm. Ja, ach, ons het wel op kursus gegaan, maar ek het ook besef, weet, dit help nie, jy sal jouself nou seker half kan uitfigure hoe dit werk. En ook omdat ek bietjie agtergrond het oor die programme en goed, maar ek het net besef nie wat om nou daai frustrasie ook te spaar. So was op 'n 2-dag kursus net om dit te doen waaroor ek ook nogal dankbaar is. So ja, so vinnige kursus gedoen en dis nie, ek dink dis die ander ding, dis nie rocket science nie, dit is 'n redelike verbruikersvriendelik, weet, nie ingewikkeld nie. So ja, so dit werk op hierdie stadium. Is daar 'n boek wat jy sou aanbeveel as 'n moet lees? Ja, ietsie wat ek redelik gereeld uitdruk is daar 'n klein boekie van Who Moved My Cheese. En dan sou sê excuse the pun. Ja, ek sê die kaas deel net wenig te doen nie. Maar ja, ach, ek dink, en vooral ek ook is maar geneig om, mens verval mos bietjie in jou comfort zone. En ek bedoel, om die besigheid te doen, het my, joh, ek dink jy dat al ooit iets in my leven, maar so uit die comfort zone uitgeruk nie. Alhoewel ek nooit vreeslik happy was met wat ek gedoen het nie, weet mense het mis maar, jy, het is die comfort zone waar nie sit. So, eindelijk is my, en ek sê altyd, ek moet eindelijk dankie sê vir die mense wat die deure vir my toegemaak het, want ek dink nie ek sou het self ooit daar uitgeklim het nie.
So hulle het die kaas vir my geskuif. Ja. Maar ja, ek moet sê, dit is nie baie indrukwekkende boek as jy hom so kyk. Weet nie, maar dun boekie en ja, maar dit het nogal 'n paar waarhede in. Ironies genoeg het ek in my Parmalat jare is die boek aanbeveel en ek dink natuurlik daar was geen bevooroordeeldheid op daai stadium natuurlik nie nê, want ja. So en ek het die boek gelees soos jy sê en dit is baie impakvol. Ek dink dit is maar soos enige ding wat ware wysheid of hart slaan, daar hoef nie baie inligting te wees nie. Is dit reg, akkuraat is dit akkuraat. So verseker en ek dink veral dit is so van toepaslik in die 21ste eeu nê. Dinge beweeg so vinnig op hierdie stadium en maat, ja, jou kaas, en ek dink dis 'n baie belangrike punt wat jy ook gemaak het. Somstyds is jy weet jou kaas word vir jou geskuif, of jy nou wil of nie. Jy weet daar's nie eers of net om stil te staan gaan jy agteruit, dink ek in die 21ste eeu. Sê my, wie is die persoon wat vir jou inspirasie is en hoekom? Dis my moeilik om te sê of daar een persoon is. Ek dink nog 'n lang gedink was so 'n week terug. Toe was daar iemand wat die 'n vrou wat hier by ons huis af sy mis iets met die kids gekom uitsorteer. En toe begin ek met haar praat en dit was net so ongelooflik interessant want sy en haar man het oorspronklik vir die Spar groep gewerk in Gauteng rond. En toe het hulle op 'n manier het hulle toe begin om Spar winkels wat sukkel, het hulle, want sy was in die bemarkingskant en hy was aan die auditkant. En toe hulle die Spar, toe hulle gegaan en Spar winkels wat sukkel, het hulle die eienaars mee gaan help om die winkel om te draai. Maar dan het hulle nou op klein bizarre plekkies geland. En toe het hulle op die stadium besef, maar okay, hulle kan nie so aangaan nie, want die kinders moet skool begin gaan en alles. En hulle sê toe, okay, waar in die land kan hulle nou half gaan settle en oorbegin? Toe besluit hulle op die Kaap. Maar toe het hulle planne, toe dinge redelik skeef geloop en ja, hulle moes toe letterlik oorbegin. Maar toe ek nou met haar begin gesels, toe kom ek agter maar sy doen soveel verskillende goed. Want ek het eers gedoof wel, dis maar net die wat sy nou met die kinders hier by ons was. Toe kom ek agter, nee, sê sy, sy het 'n kombi en dan ry hulle nou. Maar dit is alles deur word of mouth en mense wat hulle ken. Ry hulle vir 3 gastehuise, het hulle byvoorbeeld 'n shuttle service wat hulle vir al mense liggawe toe vat en dan daardeur het hulle nou die meisies wat sê nou maar au pair moet gaan doen wat al hulle dokumente en goed moet kry wat oor die land vlieg. Sy vat hulle nou byvoorbeeld na al die plekke waar hulle moet wees want dit is 'n en die ouers weet dis veilig en dan behalwe dit doen sy catering on the side en dan het sy nou besluit vir haarself moet sy iets doen en toe sy begin roomyskoeke maak. Weet wat ek later wat toe ons later omtrent 'n uur lank hier gesit en koffie drink het sy my vertel van al haar ventures wat sy doen toe dink ek wow. Dit is so inspirasie want sy sien net ja dit en dit en toe sy gedink maar sy kan dan nou nog ietsie anders doen. Of dan wat sy doen is in die tyd wat sy nou die mense gaan aflaai vir die goals moet wag, gaan sien sy te gou 2 of 3 ander kliënte, want sy hoef nie daar vir hulle te sit en wag nie. En ek het die aand vir jou gesê, wow, dit was so inspirasie om met die vrou te praat, want dis net, ja, moes heeltemal oor begin en al hierdie idees, dan ek net, shoot, dit is nogal inspirerend. Ja, ek dink veral sy was op daai soort van inspirasie, so ek dink, mense ontmoet so elke nou en dan is daar net iemand of iets wat jy raakloop wat net weer nuwe inspirasie is. Want ek dink dit is dalk nogal goed om nie dit is goed om iemand te hê wat jou inspireer, maar ek dink dit is nogal nice om partymal verskillende mense en verskillende mense se opinies net. Wat sou net iets sal sê dan dink jy, ek kan goed, dit maak nogal sin. Ja, hou dit vas. Ja, spesifieke. Ja, ek dink daar's 'n spesifieke persoon regtig. Ag, verstaan, mense jy mos my rolmodelle en wat goed is. Maar ja, ek moet sê daai vrou, ag en dit is iemand wat as jy haar ontmoet wat jy nou nie sal dink, weet, dis weet sy lyk nie na 'n motiverende spreker of 'n weet regtig per se 'n inspirerende persoon nie tot jy met haar begin gesels kom agter wow. Ag en ek dink dis ook nogal nou om te weet dat inspirasie kom in verskeie pakkies. Dit hoef nie
opgetof te wees en grand en al daai dinge nie. Ja, baie geld vir 'n naweek konferensie te kos nie. Nee. Ja, nee, ek stem saam. Ek dink daar's 'n en die belangrikste is om op die uitkyk te wees. Dit is altyd soos ek sê, is daai een nugget wat ek in 'n om met 'n persoon te praat by 'n sou dit wees 'n konferensie wat ook al net wat is die een ding wat ek mee kan wegstap wat my te gaan bietjie slimmer maak as wat ek daar aangekom het. Ja. En dan sal mense sal dit kry. Wat jou gunsteling aanhaling? Daar's twee wat nogal ja, vir my nogal van pas is. Die eerste een ek weet nie eintlik wie hy is nie. Maar Wayne Gretzky het gesê you miss 100% of the shots you don't take. Baie goed. Ijshockey speler. Ok, daar is hy. Dankie. Hy is die Michael Schumacher van die ijshockey wereld. Ok, sien ons het nie baie ijs in die kaap nie. So. Nee. Ja. Nee, ijshockey is nie groot in Suid-Afrika. Nee, ek verstaan. So ja, en ek dink, mense is nogal, ach, en ek self ook, mense is so bang om... Ek weet nie, iets te doen, want jy so bang jy misluk, en dan besef net weer wel, ja, daar het jy klaar gegaan, want nie vat nie. Ach, en die ander een is maar net, is maar Confucius, is een redelijke algemene, of bekende een, denk ek is, life is really simple, but we insist on making it complicated. Ek denk vir al die is daar, goed is, ok, goed is complex, het is nie so eenvoudig nie, maar ek denk ons maak dit vir onself dat klein bykie moeiliker as wat het rechtig is. Just do the basics. Ek hou baie van daai quote. Dit is ek kan nie genoeg saamstem nie. Ek dink ons leef in 'n tyd wat ek dink een as ek kan aansluit by die ou manne, dit is as ek dink aan Da Vinci se quote daar is, en ek dink dit is ook was Steve Jobs se gunsteling quote wat hy aangehaal het van simplicity is the ultimate sophistication. Mm-hmm. En ek dink dit is meer van toepassing nou in die 21ste eeu as ooit tevore, juis omdat ons soveel chaos het, soveel inligting. Knowledge is glad nie meer power nie, daar is net so baie inligting. En is hoe kan jy dit net vereenvoudig, anders te, ja, jy word net oorweldig op einde van die dag. Nee, dit is baie waar, broer, as jy moet begin kyk na alles wat jy kan kry daar buiten, dan is het partymal beter om minder te kry, amper, ek weet nie, dis net, ja, bietjie oorweldigend. So sê nou, met jou koöperatiewe agtergrond oor die jare, jy weet, jy het nou die nuwe besigheid begin, ek weet, dis nou nog, jy weet, jy het nou genoem is 'n jaar en 'n half later, so dis nog, jy's nog vroeg in hierdie hele avontuur, maar, met alles wat jy nou weet, en as jy môre kon oorbegin, wat se tipe besigheid sou dit wees? Om eerlik te wees, ek weet nie. Dalk een waar ek nie so vroeg of op te staan nie. Vooral nie die winter as het reën nie. Ja, maar mens nie te baie hoef te werk nie. Onnodige werk. Ja, ja. ja, dit is, ja, dis my moeilike een, weet ek dink, omdat ek nie, ja, ek's nog net hierin, so ek dink dit is nog vir my, op hierdie stadium geniet ek dit nog. En dalk is dit ook omdat my kaas nog verder rondgeskuif moet word, voor ek gaan weet regtig wat anders. Ek weet nie, ek geniet toch al nou wat ek doen. Dit is een van die goed wat ek vir die tyd gesê het wat ek nie doen nie, is restaurant en koffieshops het daar goed, ek weet, sien nie kans vir dit nie. Maar wat nou nogal lekker is van die kaas, is dat jy toch, jy lever aan die industrie. Wat nogal lekker is, want alhoewel ek gesê het, ek wil dit nooit doen nie, dit is maar die ure, weet, en al die goeders wat die mens vang, maar dit is toch 'n lekker industrie. So, dit is nou nogal vir my nice, weet dat jy, jy is nie direct daar in nie, maar jy grens bietjie daar aan, want jy werk met die ouens op die hotelle en die ligrederye en restaurante en so aan. So, ja, so ach ja, so op hierdie stadium geniet ek dit. So ek weet nie rechtig om daar een vir jou te antwoord nie. Jy kan my weer oor 'n jaar vra. Nee, is reg, jy het my reeds geantwoord en weer eens, jy het baie interessante ding aangeraak daar. Ek dink die, ek stem saam met jou in termen van die restaurant industrie, selfs hier so waar ons van my groter kliënte is restaurante in Londen en verskriklike
dinamiese industrie. Jy weet, ons praat van dinge wat vinnig beweeg, baie kreatief, obviously baie vinnig beweeg, wat beteken 9-10 restaurante val, maak hulle deure toe, maar hierdie ouens is heeltyd op hulle tone, en baie lekker om met hulle te werk, maar nee, dankie, ek sal glad nie, ek sê saam met jou, dit is 'n baie tawe ure, 7 dae week, ek haal my hoed af, maar nie te min, baie dinamiese en exciting industry. Hoorie, sê gou vir my, hoe kan die klipkouers met jou kontak maak? Wel, my e-posadres is Tania, T-A-N-I-A, @mousetrapcheese.co.za en my selfoonnommer is 082-785-7927 en ek is op Facebook. Tania, verskrik, dankie vir jou tyd. Dit is een groot plesier. Ek wens jou alle sterkte toe en ek hoop het gaan goed met die besigheid en ja, ek sien uit om by die toekoms weer met jou te gesels. Ja, ek kan kom kaas en wijn in die Kaap. Dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming van die onderhoud en programnotas, gaan asseblief na ons webwerf toe, www.klipkouers.com, en terwyl jy daar is, teken asseblief in, dan kan ons jou elke week op hoogte hou.